Die eerste samenkomst van die Nationale Stichtingsdialooginisiatief word Vrydag in Johannesburg gehou. Hoe nodig is Kudesa tipe gesprekke oor die toekoms? Dr. Teuns Eloff, uitvoerende direkteur van die Ebbie de Klerk Stichting, sluit nou by my aan. Teuns, baie welkom. Het jy in enige stadium gedink dat dit so sleg gaan in Suid-Afrika nou, dat daar nie vir jou en jou kinders die toekoms hier is nie? Ek dink nog nie persoonlik gaan so sleg nie, maar ek dink daar is seker mense wat so dink, Waldo. Ek dink daar is 'n samenloop van 'n klomp omstandighede en ek dink dis hoekom die stichting saamgekom het 2 jaar gelede al, is al 'n gesprek wat lank duur en besef het en gesê daar is 'n krisis. Want julle beskryf, julle praat van 'n nasionale krisis wat op verskeie bene staan. Wat is die kenmerke hiervan? Sluit goed in soos raspolarisasie, die ekonomie, wil jy 'n bietjie uitbrei daar? Kyk, ek dink ek wil anders sê daar is 3 strydvlakke op die oomblik in die land. Die mees sigbare en die mees sensasionele ene is die anti-Zuma geveg. Dit is om van Zuma ontslaat te raak. Dis maklik. Dis nie maklik nie, maar dis iets wat 'n einde sal hê. Korttermyn. Dit korttermyn. Die ander gaan oor die toekoms van die grondwet, dit gaan oor die toekoms van Suid-Afrika, dit gaan oor hoe ons gaan saamleef. Dit gaan oor die reënboognasie. Daai wat weg is, en dit gaan natuurlik oor raspolarisasie, maar gaan ook oor die ekonomie wat nie vir die meerderheid van Suid-Afrikaners 'n heenkome kan gee nie. So dit gaan eintlik oor die mislukking van die nuwe Suid-Afrika in 'n sekere sin. En julle paar stigtings stem oor aspekte van hierdie krisis saam. Jy self verteenwoordig die Ebbie de Klerk Stichting, wie is die ander? Die ander is die Mbeki Stichting, die Helen Suzman Stichting, die Letuli Stichting, die stichting van Pumzili Lambo Nguga. Dit is die Robert Sebuke Stichting en die Jakes Gerald Stichting en die Tutu Stichting. Die wat nie daar is nie, is ook belangrik. Die Biko Stichting het gevoel hulle wil nie op hierdie vlak saamwerk nie. Die Katrara Stichting hink nog, so ook die Motlanthe Stichting, alhoewel hulle het gesê hulle is in. Die Mandela Stichting is interessant. Hulle dink nie eens teen die gedagte nie, maar hulle voel hulle is meer 'n liefdadigheidsorganisasie as soos die ander stichting, meer 'n beweging, 'n politieke beweging amper, nee. Goed, maar mens kan sommer sien hoe in die ANC se NEK, jy weet, die Zuma-kamp hulle oë rol en die kwaai jeug op die kampus hulle oë rol en sê, ag, jy weet, hier is die vorige generasie wat nou probeer om die volgende generasie se probleme op te los. Dit is 'n klomp ou mense. Hoe beantwoord jy daai kritiek? Ja. Kyk, die gedagte is dat dit nie die stichtings is wat met mekaar praat nie. Die gedagte is dat die stichtings met hierdie gesprek Vrydag 'n dialoog begin wat landwyd en diep moet gaan. Die gedagte is byvoorbeeld dat ons vir die mense wat daar is Vrydag sal vra wat is die temas wat hulle dink moet bespreek word om Suid-Afrika weer op die regte pad te kry. En dit kan enigiets wees. Ek dink sommige van hulle sal noem dit maklike temas is of temas waaroor ons maklik konsensus sal kry, soos is die grondwet belangrik of is hy nie belangrik nie. Anders sal moeiliker wees, grondhervorming, onderwys, ongelykheid, die ekonomiese model wat ons nodig het. So die gedagte is dat ons kry by hierdie byeenkoms Vrydag eintlik die agenda vir die dialoog. En dan word die dialoog gevoer deur mense op grondvlak. So enigiemand sal kan deelneem teoreties aan gesprekke oor die volgende jaar of 2? Ja. Die gedagte is ons het 'n program wat ons noem Heard in 5 Words, gehoor in 5 woorde, waar gewone mense met selfoon kan sê watter soort Suid-Afrika wil hê in 5 woorde. Wat wil ek hê? En hulle kan dit stuur en ons maak dit bymekaar, ons maak wat hulle noem 'n woordwolk. Om te sê wat is die belangrike goed en dan dis die een proses. Die ander proses is dat ons sal waarskynlik, dis nie heeltemal finaal besluit nie, waarskynlik besluit dat ons 'n tema per maand sal kies. Sê nou maar 18 of 24 temas, dat daar na 'n netwerk van groepe op alle vlakke 'n studiestuk van so 2-3 bladsye sal gaan, wat eintlik 'n besprekingsdokument is, en dat groepe, kerke, gemeenskapsorganisasies, jeugorganisasies dit dan bespreek, terugvoer gee, en daai terugvoer word dan als bymekaar gebring in 'n groot verslag, wat waarskynlik sê nou oor 18 maande, 24 maande weer 'n konferensie sal wees waar ons dan sal terugvoer en sê dis wat die nasie sê.
Goed, want in hierdie era van sosiale media teen Sims kon argumenteer dat almal kan reeds hulle sê. Sê, jy weet, elkeen het die optie om 'n Facebook-blad of 'n Twitter-rekening of so iets, 'n brief te skryf in die koerant. Voel julle dan dat daar groepe en mense is wie se bekommernisse oor wat in die land aangaan nie gehoor word nie? Nee, ek dink nie, ek dink almal kan gehoor word. Vraag is natuurlik wie lees almal die sosiale media. Ek dink die probleem met sosiale media is dat daar is 'n dis individualisties. Daar's 'n afstand, daar's mense sien mekaar, kyk mekaar in die oë en ons dink dis wat nodig is dat gewone Suid-Afrikaners van alle groepe en rasse en tale weer in mekaar se oë moet kyk. Nie deur net, jy weet, 'n klik in 'n Facebook of 'n Twitter te stuur nie, maar letterlik om 'n tafel te sit en dit goed te bespreek. So ek dink dis die eerste ding. Die tweede ding is dat ons dink dat baie van hierdie dinamiek op 'n plaaslike vlak byvoorbeeld sal lei tot projekte. En ek vergelyk dit nie soseer met CODESA nie, ek vergelyk dit meer met die nasionale vredesproses waar daar letterlik in die land ek dink 300-400 vredestakke was. Daar was plaaslike vredeskomitees van alle straatkomitees. Ja, amper so iets. En hulle het gepraat oor vrede en hulle het natuurlik gesorg dat daar nie geweld was en so aan nie, maar hulle het ook gepraat oor hoe gaan ons verder gaan. Sosio-ekonomiese sake het na vore gekom en ek dink dis wat gaan gebeur. As mense eers begin praat oor ongelykheid en hulle kyk mekaar se oë en sê maar wat kan ons as 'n gemeenskap doen? Dis nie maar net om op te stuur woont nie, maar wat kan ons hier doen? Dan gaan aksie ook volg en dit gaan jy nie kry met sosiale media nie. Want groepe en gemeenskappe in die land het natuurlik baie versigtinge in gemeen, maar daar's ook mense wat drasties verskillende dinge wil hê. Jy het genoem grondhervorming, mense sou ook kon praat oor minderheidsregte of groepsregte, taalregte. Ja. So hoe sal dit op die tafel beland van so 'n gesprek? Ek dink ek vermoed dat taal en minderheidsregte gaan een van die temas is wat Vrydag gaan uitkom. En ons sal dus daaroor kan praat en daar sal Afrikaanse mense, Afrikaans sprekendes kan dit sal 'n platform kry om te praat oor hoe voel hulle oor hulle taal. Setswana mense sal sê maar ons voel ons taal word ook afgeskeep, kan ons iets daaraan doen. So ek dink baie van die goed moet na vore kom. Ek dink dis daar's goed wat amper taboe is. En ons sê niks behoort taboe te wees. Ons moet nou met mekaar weer praat. Dit is weer tyd om te praat. Dit is soos voor 1990 toe ons regtig vervreemd was en ons na mekaar toe moes kom in die vredesproses. So wat is die verskil tussen so 'n gesprek in 'n onderhandelingsproses oor regte, want ons diegene wat sê dis tyd om die skikking van 94 te heronderhandel want die nuwe generasie glo nie meer daai nie. Ja. Kyk, ek dink ons moet dit duidelik maak dat net so min as wat hierdie stigtings inisiatief as direkte uitvloei sou wil hê dat president Zuma moet gaan of nie gaan nie. Dis 'n proses wat ander mense dryf. Net so min kan mens sê dat die stigtings het die mag om te kan onderhandel namens iemand. Ek dink uiteindelik sal enige regering van die dag sal moet besluit hoe ver hulle wil onderhandel of hoe ver hulle wil 'n beraad hou en praat oor die ekonomie byvoorbeeld. Ek dink dis nie 'n slegte idee nie, maar daar's 'n baie groot verskil. Mense vergeet dit baie maal tussen die proses van 89-90 waar die regering se legitimiteit eintlik onherstelbaar vernietig was en 'n ander groep mense het gesê maar ons het die legitimiteit en daarom moes hulle onderhandel. Nou goed, mense kan natuurlik sê dat hierdie regering se legitimiteit is baie naby aan onherstelbaar. Dit mag dus wees dat in hierdie gewolk en natuurlik is daar's ander groepe ook, daar's die Save South Africa veldtog, daar's die nuwe vryheidsbeweging veldtog. Ek dink ons beweeg almal in dieselfde rigting, maar ons het verskillende doele en ons doel is eerder om die nasie aan die praat te kry om oplossings te probeer vind op die medium termyn. Bye bye, donkey.